Die dodetal in Nepal het in 2200 gestyg na Saterdagse aardbewing in die Katmandoe-vallei. Die aardbewing het 7.9 op die Richterskaal gemeet. Sterk na-skokke het reeds voorgekom wat paniek veroorsaak het en tot sneeustortings op Everest gelei het. Een na-skok van sowat 6.7 is op die Richterskaal gemeet. Reddingsspanne van Brittanje en Duitsland het hulle na Nepal gehaas, waar reddingswerkers en burgerlikers steeds onverpoosd gewerk het om slagoffers onder puin uit te grawe. Op sypaadjies is lyke langs mekaar neergelê sodat familielede hulle kon uitken. In Baktapur het rookwolke dig gehang waar families hul gesinslede begin veras het. Dit is die eerste aardbewing in Nepal sedert 1934, toe wat sowat 8500 mense dood is, toe 'n aardbewing van by die 8.3 op die Richterskaal gemeet is.